welkom bij kruispad.com se online erediens. Het is my so een groot voorrecht om Godse woord in vandagse woorden te kan bring. Ek aanvaar dit nie vanzelfsprekend en daarom, elke keer voor ek begin met die preek, dan vraag ik vir die Here, Here, dat het u woorde wees en nie my woorde nie. Daarom aanvaar hierdie woorde, hierdie gesprek, ek is maar nie die spreekbuis, maar is Godse woorde. Ons is vandaag in Stellenbosch en meer specifiek hier in Laerskool Eikenstad se saal waar ons voor die gordijne is, want vandaagse boodskap gaan oor die gordijne wat geskeer het in die tempel toe Jesus gesterf het aan die kruis. Ons het so 'n week en 'n half terug as woensdag gevier. Nou wat is wat is hierdie as woensdag? Ek denk om dit makkelijker te maken, kom ek verduidelik eerst net van die kerkjaar, want dit is deel van een van die hoogtepunte van die kerkjaar. Nou die kerkjaar of almanak begin daar einde november. Nou einde november begin advent. Nou advent loop is die voorloop of die voorbereiding voor kerswees. En om onsself regtig voor te berei om die feest, die Christusfeest, wat dan volg na die tydperk regtig te kan vier. Die tydperk na kersfeest noem hulle Epifanie. Met as woensdag begin Lent of Jesus se lijdingstijd wat met Paasondag eindig. En dit is wat nou begin het. Dit is die volgende seisoen in die kerkjaar. En daarna is het natuurlijk Pinkster en Hemelvaart en die uitstorting van die Heilige Geest. En dan die laaste hele fase of seisoen van die kerkjaar is die, noem hulle die Koningskryk tydperk. Nou as woensdag het dis die begin van die paascyklus aangekondig. En dis die eerste dag van die vasttyd van 40 dae. Baie keer in die tyd vas mense iets spesifieks. Sjokolade of koffie sonder suiker of wijn of iets wat hulle weet hulle gaan mis in die 40 dae. Of jy nou vas of nie vas nie, hierdie is 'n tyd van selfondersoek, waar jy bietjie na jou eie lewe kyk om te sien of jy nog op die regte pad is. En gewoonlik as ons so terugkyk op ons lewens, dan sien ons al die verkeerde dinge wat ons gedoen het. Dan moet ons natuurlik ook ons skuld bely. En hier is ons opreg jammer vir dit wat ons aangevang het. Vir sommige van ons is het meer as vir ander, en ek weet vir my is het baie keer meer wat ek moet bely. Nou in hierdie 40 dae moet een mens tyd inruim natuurlik vir gebed. En ek dink dit is wat die vas jou mee help, wanneer jy so kry vir die chocolate of die stuk vleis of wat ook al, dan moet jy inkyk na jouself in gebed. En dan moet jy stil raak. En dan moet jy beginne fokus op die mense om jou. Want as jy die hele tyd op jouself fokus, dan gaan dit maar een valprentjie wees. Daarom dat ons in hierdie 40 dae ook plekjes gaan soek waar ons 'n verskil kan maak in ander mense se lewens. Met die volgende paar sondae tot en met Paasfees gaan ons dus op Jesus se lyding fokus. En ons gaan die vraag vra, wat beteken dit vir my? Wat doen dit vir my en vir jou? Wat se impak het dit daar in die lewe wat jy lewe op aarde? Maar voor ons daar kom, kom ons raak stil en dan bid ons saam. Onse Vader wat in die hemel is, Heer, is so dankie dat u nie daar gebly het nie, maar dat u uitgereik het na u kinders wat so gesukkel het om by u uit te kom. Dankie vir die blinkplan van Jesus wat kom sterf het vir ons sondes, wat die pak kom vat het namens ons. Heer, en hier waar ons nou kom stilstaan en kom weer een bietjie na binnen kyk en gaan kyk wat ons alles aangevang het, wat ons eerstens sê, Heer, ons is so jammer vir hierdie gepak van sondes wat ons saam met ons sleep. Ons is jammer dat ons verkeerde keuses gemaak het. Ons is jammer, Heere, dat ons verkeerde dinge gekyk het op die selfoon en op die TV. Ons is jammer, Heere, dat ons dinge gedoen het wat ons weet verkeerd is in die oë.
En daarom, Here, wil ons vandaag kom sê, Here, sorry. Jammer. Help ons, Here, om dit niet te doen. Gee ons kracht en leiding met die Geest om ander paaie te stap. Here, dank u dat ons vandaag in die volgende paar zondag kan stilstaan bij die leidende Jezus. Ik weet hoe een mens die dankie sê vir Jezus, wat voor ons so pad kom stap het op die aarde nie. Help ons om dit regtig deel te maken, hierdie boodskap deel te maken van ons leven. Help ons om dit te gaan uitleven in die wereld daar buiten, want daar is so baie mense wat het so nodig het. Kom Here en kom spreek u die woord. Vader, en ik vraag dat u die bedienaar van die woord sy sonde sal vergewe. Amen. My liewe vriende, ons hoef nou nie meer onseker of bang te wees om na God toe te gaan waar hy in die heiligste deel is nie. Ons kan dit doen omdat Jesus vir ons gesterf het. Ons het gesê dat daar tussen die twee kamers in die heilige plek 'n gordyn gehang het. Jesus se liggaam kan met die gordyn vergelyk word. Die gordyn van Jesus se liggaam is geskeur om so 'n nuwe pad na die lewe saam met God oop te maak. Christus is die groot priester wat in beheer is in God se huis. Juist daarom kan ons opreg in God se huis ingaan sonder om te twyfel oor dit waarop ons vertrou. Ons binneste is mos silwer skoon gemaak deur die bloed van Jesus, sodat niks ons meer pla nie. En ons liggaam is met skoon water gewas. God breek nooit sy woord nie. Op hom kan ons reken. Baie keer mis een mens uit op dinge wat jy nooit gedink het jy sal doen nie, of eet nie. Totdat jy eendag daarin blootgestel word, en dan maak 'n hele nuwe wêreld vir jou oop. Ek het geweier om olywe te eet. Seker omdat ek glad nie daarmee groot geword het nie, maar totdat eendag toe ons hier op universiteit was by ons studentenband, en hierdie mense was mal oor olywe en hulle het my blootgestel aan olywe en 'n hele nuwe wêreld het vir my oopgemaak dat ek nie eers meer kan ophou om slaai te eet as daar nie of ek eet nie 'n slaai as daar nie olyf in is nie. Ek het selfs een of twee keer probeer om olywe te maak, maar dis heeltemal te veel moeite. Ons kinders het sonder koffie in die huis groot geword. Nie omdat ons arm was en daar nie koffie was nie. Daar was koffie in die huis, maar hulle is net nooit daaraan blootgestel nie. Hulle ma het gedink 'n kind het nie koffie nodig nie. En ek dink ons jongste was so by graad 7 in hierdie eindste skool. Toe kom hy een naweek terug saam met die van Blommensteins daar waar hulle op die Weskus geblei het. En toe sy ma vir hom vra wat het hy hierdie naweek gedoen? Toe sê hy het geleer koffie drink. 'n Ander wêreld het vir hom oopgemaak en elke dag drink hy nou koffie. Maar soms is die veranderinge in die wêreld baie meer ingrypend. En ek wil graag vinnig twee videootjies wys van 'n paar mense wie se lewens ingrypend verander het. Die van julle met 'n hoë watertafel, trek maar so lank die sakdoekies nader. It was Ivy's 10th birthday when she opened up a present that would change her life forever. Ivy had spent the last 3 years in foster care and was overjoyed to find out that Paige and Daniel Zazulka would be adopting her. Paige told the press that on the first night Ivy stayed with the family, she asked whether she could call the couple Mom and Dad, and on the second night, she asked if she could stay forever. Well, Ivy finally had her dream come true, and the little girl's happiness as she finds out the good news is heartwarming. I'm going to be adopted? And the good news didn't stop there. The couple also told Ivy that they were adopting both of her siblings, 3-year-old Kai and 2-year-old Lita, so they could all grow up together. Ready? Here we go. I'm gonna turn it up a little bit more. All right. How does it sound now? Good. Is it sounding better? Can you hear my voice now? Yeah? What about Mom's voice? Can you hear my voice? Yes. Okay.
Ja, my watertafel is ook heeltemal te hoog vir sulke flieks. Maar hoe ingrypend het die kinders en die gesinne se lewens nie verander nie. Iets wat hulle nooit in hulle lewe sal vergeet nie. Hulle hele pad wat hulle gaan loop, stap nou die teenoorgestelde rigting in. Dit is radikaal anders. Dit is radikaal beter. Dit is 'n splinter nuwe wêreld wat vir hierdie kinders oopgegaan het. En dis presies wat die lydende Jesus vir ons reg gekry het. Daar op die pad, op die Via Dolorosa, die swaar pad, die pad daar na Golgotha, toe waar Jesus geslaan is met swepe wat klippe ingehaat het, en waar hy krachteloos te pletter gegooi is daar op die klippad wat hy moes stap, tussen die skreeuende mense teer. Hy was in die proses om 'n hele nuwe wêreld vir ons mense te kom staan maak. Tot by die kruis, waar die laaste stukkie lewe uit hom gebeur is, soos wat die bloed uit sy hande en uit sy voete en hier uit sy sy uitgegaan het. En hy moes sterf op 'n onmenslike manier. Soveel so dat hy later roep, my God, waarom het U my verlaat? En met die sterf hy. En in plaas van stilte, is daar oorverdowende geraas van 'n aardbewing. En 'n hele nuwe wêreld word gebore. Matteus 27 vers 50. Al wat egter gebeur het, was dat Jesus hard geskree het en toe dood is. Net toe het die gordyn wat die vertrekke in die tempel verdeel het, middeldeur geskeur van bo na onder. Die aarde het gebewe en rotse het verkrummel. En met die ontstaan daar 'n splinternuwe wêreld vir God se kinders. Die oue kom net daar tot einde. Die oue sterf in dood, in mors dood, en daar word 'n splinternuwe wêreld gebore wat vir ewig en vir ewig sal aanhou. En die gordyn in die wonderlike tempel skeur van bo tot onder. En hoe erg moes dit nie vir die stoere ou Jode gewees het nie. Onthou, hulle het onder ernstige wette geleef. Gedurig moes hulle offers na die tempel toe neem, sodat die priester dit namens hulle kon offer. Hulle kon nie eers self hulle eie diere offer nie, want hulle mag nie. In die tempel van God kon die gewone plebs, soos ons, ook maar net in die eerste gedeelte van die tempel ingaan. Want daar was 'n gordyn wat selfs die gewone priesters nie eers kon by ingaan nie. Dit was die allerhoogste genoem, die allerhoogste heiligste genoem, en is gesien as die blyplek van God hier op aarde. Dit was net toelaatbaar vir die hoë priester in spesiale wit klere aangetrek, kon hy een keer 'n jaar daar agter ingaan, en hier agter die gordyn moes hy gaan wierook brand en bloed besprinkel. Die gewone mens kon nie by God uitkom nie. Dit was 'n no-no. Mense kon hulle self eintlik nie eers indink hoe dit sou wees om toegang tot die almagtige God te hê nie. Jesus met sy lyding en sterwe aan die kruis kom gooi regtig die appelkar om. En hierdie barrier, hierdie hoë heining, hierdie groot obstruksie wat die mense weghou van God, word eensklaps uit die weg geruim. En die gordyn skeur van bo tot onder. Soos wat Jesus uitmekaar geskeur is, sy liggaam uitmekaar getrek is, word die gordyn weggetrek, weggeskeur, en maak dit 'n splinte nuwe wêreld oop vir die mens. Maar meer nog, dit vertel vir ons 'n storie van Jesus se bloed wat gevloei het daar aan Golgotha. En dat dit vir altyd genoeg betaling was vir my hoop en jou hoop sondes. Daar hoef nooit weer 'n koei of 'n voël of iets geoffer te word nie, want
Want Jesus se bloed was genoeg. Het is een splinter nieuwe wereld wat voor al die mensen oopgemaak wordt. Die gordijn se skeer vertel op een dramatische wijze dat die allerhoogste nou door enige iemand in die wereld, Jood of heiden of niet Jood, ek en jy, God is nou voor ons beskikbaar. Die gordijn is oop. Dit het geskeer. Soos die dove meisiekie vir die eerste keer kon hoor, bars hy in trane uit. Want een heel nieuwe wereld het vir haar oopgemaak. Sy hoor haarself vir die eerste keer. Of soos die dogtertjie wat smag na een huis met een mama en een papa. En hier kry sy haar eie geboortesertifikaat met haar eie speciale ouders. En sommer vir haar broer en haar sister ook. Die gordijne wat skeer, wat een splinter nieuwe wereld vir hulle oopmaak. Ons hoef nie meer bang te wees vir God nie. God is nie die doorver God nie. God is nie meer die God wat achter die gordijn is nie. God is nou die Immanuel God. Die God wat hier by ons is. Die God wat ek nou mee kan praat en vir hom vra vir wysheid en vir leiding en vir uitkomst. Enige tyd, enige plek. Soveel anders as die God achter die gordijn. En nog een wereld pas vir ons oop. Kom ons lees vers 22. Juist daarom kan ons oprecht in Godse huis ingaan, sonder om te twyfel oor dit waarop ons vertrou. Ons binneste is mos silwer skoon gemaak deur die bloed van Jesus, sodat niks ons meer pla nie, en ons lichaam is met skoon water gewas. God breek nooit sy woord nie. Op hom kan ons reken. Van sondaar wat eindelijk op pad is na die hel, wat elke nou en dan een bees moet skenk vir die kerk, om te gaan sterf in plek van hom, wat, of in plek van haar wat moet sterf vir die sondes, is die pad nou oop na God toe. Ewe skielik is ons nou nie meer sondaars nie, maar ons is nou skoon voor God, skoon gewas deur die bloed van Jesus. Een nieuwe lewe, een nieuwe wereld bars oop vir ons. Maar die vraag is net, of jou lewe daarvan getuig? Leef jy nog aan die achterkant of aan die kant van die toegordijn? Wanneer jy in die wereld is, kruip jy dalk achter die gordijne weg? Of leef jy in volle vryheid? Weet elke mens met wie jy in die wereld te doen kry, dat jy een verloste is? Of lewe jy skelm en loer jy net so nou en dan hier achter die gordijn uit? Leef jy nog in die ou wereld? Of leef jy in die splinternieuwe wereld wat Jesus vir ons achter die gordijn kom wys het? Jesus het waarlik die appelkaar kom omgooi. Sy lichaam is gebreek en geskeer en daarmee saam het hierdie hele nieuwe wereld opgegaan. Ons is die verlostes. Ons is vry mense en God staan nie meer met een lat in die hand wat vir jou wil kom slaan omdat jy een of ander gebod of wet oortree het nie. Hoor wat sê vers 19. My liewe vriende, ons hoef nou nie meer onseker of bang te wees om na God toe te gaan, waar hy in die heiligste deel is nie. Ons kan dit doen, omdat Jesus vir ons gesterf het. Omdat Jesus vir ons gesterf het. Het jy een issue? Ga na God toe. Het jy een vraag? Gaan vra vir God. Duik jou verhoudings in die hek. Gaan hoor by God wat jy moet maak. Sukkel jou finansies? Gaan vra raad by God. Is jy baie ongelukkig by die werk of by die besigheid? Gaan sit by God
en hoor wat is sy plan, sy idee vir jou. Sleep jy swaar aan 'n klomp goeders wat jy dalk moes anders gedoen het? Gaan sit daai sak by God neer, want jy mag. Die gordyn is geskeur en God is vir ons beskikbaar. Ek wil jou uitdaag. Klim agter die gordyn uit, hierdie gordyn wat nou so teen my waai. Want ons as kinders van God en broers en susters van Jesus kan na God toe gaan. God is vir ons allemaal beskikbaar. Gaan leef in die wêreld soos iemand wat vir God ontmoet het daar agter die gordyn. Gaan leef dit in die wêreld en wees jy vir ander mense in uitkoms. Gaan wys vir hulle wat met wie hulle kan gesels. Dat hulle met God kan gesels omdat Jesus die gordyn laat skeer het. Onse Vader, Here, dankie daarvoor dat U die gordyn laat skeer het. Dankie dat U vir ons beskikbaar geraak het. Dankie Here dat ons met U kan praat. Here, dit is my gebed dat ons dit sal gaan uitleef daar buite. Dat ons hierdie lydende Jesus se lyding nie onnodig moet maak nie. Maar dat ons dit wat daar gebeur het, sal gaan uitleef in die wêreld. Dat ons die vrymoedigheid sal hê om U te neem na ons werk toe en na ons plaas toe en na ons besigheid toe en daar by die skool en daar by ons gesinne. Dat ons U saam sal vat en met U sal praat en by U sal uitkom. Help ons Here om dit elke liewe dag te doen. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.
Mag dit waar wees van jou leven. Mag ons hele leven gee vir God in hierdie week wat kom. Soos die lied gesing het, U leef in my hart, U leef in my siel. Onthou, ons is nou in die lijdenstijd waar ons een bykie hier in onszelf inkyk, ons belei, ons verkeerde dade, ons spandeer tyd saam met God, ons kyk waar ons kan anders gaan leef daar buiten en een verskil gaan maak. En ons kan het juist doen, omdat Jesus gesterf het aan die kruis en die gordijn geskeer het vir ons. Gaan leef daar buiten en maak een verskil oral waar jy gaan. En onthou, druk om in die rooi en maak mooi. Tot de volgende keer.